It's gonna be better than I could dream. It's gonna be better than I could dream. Goeiemôre gemeente, goeiemôre Daniel. Voorspoedig nuwe jaar en ek weet jy het 'n great 2021. Daniel, het jy lekker uitgerus? Ja, goeiemôre Jaco, goeiemôre gemeente. Dankie vir die voorreg. Dit was vir ons lekker as gesin om net vir 'n klein rukkie bietjie weg te breek. Ons is uitgerus, ons is reg vir die jaar en ek wil ook vanmôre van my kant af vir julle sê voorspoedige nuwe jaar gemeente. Mag julle besonder die teenwoordigheid van die Here beleef en hou julle oë en ook ore gefestig op Jesus. Hierdie jaar gaan 'n besonderse jaar wees. Ons het 'n groot verwagting vir dit wat die Here vir ons instoor het en ek wil jou aanmoedig. Ek gaan soek sy aangesig en gaan met 'n verwagting hierdie jaar tegemoet. Hierdie tot verdere kennisname gaan ons ook volg ons aanlyn. As jy weet van iemand wat dalk 'n dataprobleem het, maak kontak met ons sodat ons die boodskappe vir hulle kan WhatsApp. Maar ons sien uit om ook op hierdie medium met julle te kan kommunikeer en ons sien uit om binnekort julle weer te sien. Mag julle 'n besonderse diens en 'n lekker Sondag hê. Ja, en ons is ook beskikbaar op ons telefone, so skakel ons gerus as jy gebed nodig het of maak kontak met ons, maar geniet die diens saam met ons. Goeiedag vriende. Dit is so lekker om weer vanoggend saam met u in te skakel en te weet dat ons een God dien en dat dit 'n goeie en die enigste ware God is. Ek hoop waar ook al jy ingeskakel is jy gemaklik en jy's reg om die woord van die Here te hoor. Ek is baie opgewonde om hierdie dienste te bring vir u en ek sien al so lank uit met die voorbereiding hiervan. Is elke keer as ek moet voorberei vir 'n boodskap so lekker om te weet ek het 'n oop bladsy voor my en dan deur die inspirasie van die Heilige Gees, deur die woord van God en deur dit wat in my lewe gebeur, dan kom daar 'n boodskap saam wat die Here eerstens met my en dan ook deur my bring. En ek is nou glad nie 'n kunstenaar nie, maar ek is seker 'n kunstenaar gaan deur dieselfde proses. Dis dieselfde as jy 'n nuwe liedjie skryf. Dis dieselfde as jy 'n gediggie of 'n prosa stuk doen. Dis dieselfde as jy beeldhouwerk doen en dit is ook dieselfde as jy skilder. Kyk, die naaste wat ek aan sulke ongelooflike beplanning kom, is die perfekte braaivleisvuur wat gepak moet word. Ons tema vir die jaar is volg my. En dit is wat God van ons verwag. Maar voordat ons daarby kom ons sluit ons oë en ons vra die Here om ons te seën. Liewe Here, dit is wonderlik om te weet dat U die begin en die einde van alles is. Daar is niemand soos U nie. U is die Alfa en die Omega. Here, en dit is so lekker om aan U eer te gee. Ons is dankbaar, Here, dat U met ons is. Ons weet, Here, dat U ons nooit versaak nie en dat U ons nooit sal verlaat nie. Here, baie kere sukkel ons om in 'n wêreld wat deurmekaar is en vol uitdagings is, U te volg. Ons vra, Here, dat U deur die Heilige Gees ons sal lei, sodat ons nie ons eie pad sal loop nie, maar dat ons U sal volg, navolgers en nabootsers van die woord sal wees. Here, ons weet dat daar 'n pandemie is wat die hele wêreld affekteer. Here, ons weet dat baie mense siek is, dat baie mense bekommerd is en depressief is. Here, ons bid dat U sal ingryp bonatuurlik. Daar is niks vir U te groot nie, Here. Daar is ook niks vir U te klein nie. Daar is niks vir U te veel van 'n uitdaging om 'n verskil te maak nie. En ons lê hierdie pandemie in Suid-Afrika en elke gesondheidswerker en elke gesin en elke familie aan U voete neer, Here. Here, gryp in deur die wonderlike reddende krag. Waar ons vandag aan die woord gaan luister, Here, vra ons dat U ons sal seën. Bring U woord tot 'n waarheid in ons lewens. In Jesus se wonderlike naam. Amen. Het jy al 'n skildery of 'n mooi prentjie of 'n portret probeer hang? Ek kan vir jou sê uit ervaring uit, dis nie net van hang nie. Kyk, jy begin eers om die perfekte plek te kry waar dit moet wees, waar hierdie prentjie 'n groot verskil gaan maak, waar hy tot sy volle reg sal kom. En dan moet jy die regte hakkie of spykertjie of houertjie kry wat daardie portret sal hou.
En dan verder as dit, het jy nog hierdie Goldilocks effek. Jy moet daai spyker nie te hard nie, maar ook nie te sag nie. Nie te diep nie, maar ook nie te vlak nie inkap. Want te diep, dan kan jy nie die portret hang nie. En te vlak, dan val hy af en beskadig die muur. En dan die persoon wat gehang het, hy staan nou so terug en dan sê hy, ja, dit lyk nou min of meer gelyk en reg. Maar dit is noodwendig nie reg nie. Want agter hom staan daar 2-3 mense en een van hulle is gewoonlik sy vrou. Wat sê, nee, 'n bietjie af, 'n bietjie op, 'n bietjie links, 'n bietjie regs, net om seker te maak dat alles nou reg hang. En dan om 100% dan staan hy ook terug, dan kyk hulle saam en dan wanneer hulle nou konsensus het, dan sê hulle daar sy. Maar om 100% seker te maak, dan vat hulle 'n waterpas. Daai ding wat soos 'n middeljarige man lyk, die babbeltjie in die middel. En kyk of alles pragtig gelyk is en dan is hulle reg. Ons lewens is nogal vir my 'n bietjie so. Jy sien, die prentjie is al reeds geskilder, pragtig, mooi, reggemaak, perfek. In Psalm 139 kan jy maar lees wat God van jou dink. Van hierdie prentjie wat nog voordat hy in sy moederskoot gevorm is al daar was en gedroom was oor deur God. En hierdie prentjie moet op 'n stadium iewers in die wêreld geplant word om die area waarin hy is op te helder en mooi te maak. En dan is dit 'n kwessie van hierdie prentjie lyk dalk reg vir jou, maar partykeer het jy 'n bietjie iemand van agteraf nodig wat sê nee, wag 'n bietjie. Bietjie op of bietjie af of bietjie links of bietjie regs. Ons kry die kerk, ons kry die Heilige Gees. Ons kry selgroepe, ons kry familie en ons kry vriende om te sê, maak 'n bietjie van 'n aanpassing. Maar om 100% seker te wees dat jou prentjie reg hang, dan vat jy die waterpas, die woord van God, die Bybel, om te weet dat jy gelyk is. Ek lees vir julle wat in Filippense 1 vers 27 en 28 staan. Paulus skryf die volgende: Nog net dit, tree so op dat dit die evangelie van Christus waardig is. Sodat of ek kom en julle sien of nie teenwoordig is nie, ek aangaande julle omstandighede mag hoor dat julle in een gees vas staan. En een van hart en siel saam stry vir die geloof in die evangelie. En julle in geen opsig deur julle teenstanders laat afskrik nie. Vir hulle is dit 'n teken van ondergang, maar vir julle is dit 'n teken van verlossing, en dit kom van God. Die Engelse het 'n spreekwoord wat sê, actions speak louder than words. Jou aksies is belangriker as jou woorde. En dit is Sint Francis wat gesê het, gaan verkondig die evangelie, en indien nodig, gebruik woorde. Mense leer baie meer van jou deur wie jy is, as wat jy sê. As ek by iemand moet hoor, hoe is so en so 'n persoon, dan sal hulle sê, dit is 'n vriendelike mens, dit is 'n loyale mens, 'n opregte persoon. Die antwoord gaan nie wees, die persoon sê hy's 'n vriendelike mens, die persoon sê hy's 'n loyale mens, die persoon sê hy is opreg. Dit gaan vir my wenkbroue laat lig, hy sê so, maar hoe is hy? Jesus se model was om eers disippels te maak voordat ons verder gaan en disippels maak. Ons kan tog nie verwag dat iemand wat mediese dokters oplei geen ervaring of kennis van die mediese veld het nie. Nee, ons moet eers disippels word van God voordat ons disippels gaan maak. Anne Trusty is 'n skilder. Sy deel baie graag tegnieke rondom haar skilderproses. En ek dink nogal dit is heel relevant in ons eie lewe. Want jy sien, ons is almal besig om ons prentjie te skilder. En hierdie tegnieke en hierdie basiese beginsels kan ons van toepassing maak op ons geestelike prentjie. En die eerste wat sy deel is, kry 'n duidelike fokuspunt. Jy sien, as jy skilder, dan moet daar 'n punt wees waarop jy fokus. Die res van die prentjie gaan uit daardie punt uitvloei, maar dit is belangrik om te weet, dat as ek na hierdie skildery of hierdie prentjie kyk, is dit die fokuspunt. Dit is die belangrikste gedeelte. En jou geestelike lewe is ook so. Mag ek jou vra vandag,
Wat is tans jou fokuspunt? Op wat konsentreer en fokus jy die meeste? So aan die begin van die jaar is dit gewoonlik nuwejaarsvoornemens wat mense het. Meer van, minder van en matigheid. Ek soek meer geld of ek wil meer op vakansie gaan. En die minder is, ek wil minder weeg. Ek wil minder slegte kos eet. Matigheid in my optrede teenoor mense en my kuiers. Meer, minder en matig. Miskien fokus jy tans daarop. Miskien is jou fokuspunt dalk die pandemie waarin ons is. COVID-19 het die wêreld kom verander en is steeds besig om dit te doen en toe te neem. Miskien sit jy met die siekte of ken mense wat dit het en dan wil ek in Jesus naam vir jou bid vir genesing. En ek weet dat God, wat die groot geneesheer is, Jehovah Rafa, enige siekte kan wegneem. Ons dink aan jou en ons bid vir jou. Maar miskien is dit jou fokuspunt. Miskien is jou fokuspunt die onsekerheid van die toekoms. Miskien is jou fokuspunt 'n verhouding. Het sy 'n huidige of 'n toekomstige verhouding? Miskien is jy reg om daai volgende stap te vat en dit is al waaroor jou fokus gaan tans. Miskien is jou fokuspunt jou werk. Lees bietjie wat sê Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Toe Jesus hierdie gedeelte aangehaal het, het hy verwys na die psalmdigter, want in Psalm 37 vers 4 staan daar: Vind jou vreugde in die Here, dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. Vriende, ons geestelike fokuspunt moet Christus wees. Christus moet die begin en die einde van jou fokus wees, en dan sal die res van jou prentjie vloei uit hierdie fokuspunt uit. Kry jou fokuspunt reg. Jou prentjie gaan dof en onduidelik en selfs hartseer wees as Christus nie jou fokuspunt is nie. 'n tweede beginsel wat Anne vir ons leer is, sy sê dat jy 'n goeie ritme moet kry. Dit is baie belangrik vir 'n skilder om ritmies te werk. Te vinnig of te stadig beteken foute. As ek so vinnig verf, dan maak ek foute. En as ek weer te stadig gaan, dan mis ek iets. En daai fout bly konstant daar en dit kan nie reggemaak word nie. Ek moet iets anders dan rondom 'n teken. Maar wanneer die ritme reg is, dan vloei die prentjie. Ons sukkel soms om ons geestelike ritmes reg te kry. Die Bybel is vol van geestelike ritmes waarmee ons elke dag onsself moet besig hou. En oor elkeen van hierdie ritmes kan ons 'n boodskap op sy eie lewer, maar een van dit is dankbaarheid. Het jy 'n geestelike ritme van dankbaarheid? Is jy dankbaar oor dit wat in jou lewe gebeur? Dat jy opstaan, dat jy asemhaal, dat jy soveel voorregte het? God sê in sy woord dat ons in alles dankbaar moet wees en dat ons vreugde in die Here moet vind. Daar's ook 'n geestelike ritme van gebed. Hoe lyk jou gebedslewe? Is jou ritme daar reg? Praat jy met God in gebed? Jesus het gereeld homself afgesonder om met sy Vader te kan praat. Daar is ook 'n geestelike ritme van rus. Ja, dit is belangrik om rus in te kry. Dit is belangrik om af te skaal. En ek dink in hierdie tydperk het ons die voorreg gehad om dit te doen. Rus jy, soos wat God dit van jou verwag. Daar's ook 'n ritme van vrede. Smag jy na vrede in jou lewe? In hierdie omstandighede wat nie lekker is nie en wat onseker is, die Here kan vir jou daai vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan. Hoor wat sê Filippense 4 vers 7. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en julle gedagtes waak. 'n derde beginsel wat Anne vir ons leer wanneer ons skilder, is dat jou gesindheid deurslaggewend is. Dit is baie belangrik om in die regte bui te wees wanneer jy 'n kunsprojek aanpak. As jy te kwaad is, dan is dit nie die regte tyd nie. Jy gaan nie gefokus wees op jou kunswerk nie en dan gaan jy jou projek afskeep.
Dit is van uiterste belang om jou gesindheid en jou by reg te kry, sodat jy daai fokuspunt waarvan ons gepraat het in stap 1 kan uitbring en tot sy ware reg bring. En eweneens is ons gesindheid as Christene bitter belangrik. Soos in alle ander dinge het Jesus Christus ook vir ons die beste voorbeeld gestel van sy gesindheid. In Johannes 13 vers 15 staan die volgende: Ek het die voorbeeld vir julle gestel, dat julle net soos ek aan julle gedoen het, ook moet doen. Om Jesus se voorbeeld van gesindheid te volg, moet jy hom ken. En om hom te ken, moet jy tyd saam met hom spandeer. Tyd in sy woord. Om nie te lees en te sê, "Sjoe, dit was nice wat Jesus gedoen het nie," maar om te gaan en dit self te doen. Om self aan ander te doen. Hy sê duidelik uit hierdie stuk dat hy nie die voorbeeld vir ons gegee het om te sien nie, maar om dit na te streef. Om te wees wat Jesus was. Petrus skryf in 1 Petrus 2 vers 21: Tot hierdie weg is julle geroep, omdat ook Christus vir julle gelei het en vir julle 'n voorbeeld gelaat het, sodat julle sy voetstappe noukeurig kan volg. Ons doelwit is om Christus te volg. Dit sluit in dat ons sy geestesingesteldheid, sy by, uitleef elke dag. As jy elke dag jouself afsonder en die Here vra om jou te lei, maak nie saak wat 'n uitdagings deur die dag sal kom nie, jou die regte pad sal wys deur sy Heilige Gees, dan sal jy die regte gesindheid hê om jou prentjie vir die dag verder te skilder. Vierdens sê Anne vir ons, moet ons visuele harmonie kry. Dit beteken dat die voorwerpe in hierdie skildery in mekaar moet invloei en sin maak. Amper soveel so dat as jy ietsie uithaal, dan gaan die res van die prentjie net glad nie sin maak nie. Dit moet as 'n geheelbeeld gesien word. Alles vloei in mekaar soos 'n goeie stuk musiek. In ons Christelike lewe verwys dit na balans. As Christen moet jy 'n balans vind tussen jou geestelike lewe en jou aardse verantwoordelikhede. Ek vind dat baie mense dit moeilik vind. Dis maklik om 'n Christen te wees op sekere plekke, maar dit is bietjie moeiliker op ander plekke. God wil nie hê jy moet lou wees nie. Jy moet of warm wees of koud wees. God wil hê dat jy moet leer om hom te dien en met hom te kommunikeer en in sy teenwoordigheid te wees, al doen jy allerhande aardse dinge. Hy wil hê jy moet weet dat jy dwars deur elke dag in sy teenwoordigheid is en dat jy so moet optree. Jou prentjie moet vloei. Jy moet dieselfde wees by die werk, by die huis, by die kerk. Mense moet kan sien wie jy is in Christus. Dit is goed om 'n spesiale tyd uit te hou vir Bybelstudie en gebed, maar dit moet deel wees van jou elke dag se, heeldagse bestaan. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê, of julle eet en of julle drink, of wat julle ook al doen, doen alles tot eer van God. Ek weet van baie mense wat by hulle werke op hulle lessenaar so 'n plaatjie het wat sê, die Here is my baas. Ek werk vir Christus. Nie vir 'n instelling of vir 'n maatskappy nie, maar ek doen my werk so dat ek dit vir Christus doen. Ons lewe kan en moet 'n mooi prentjie vorm. 'n Prentjie wat geskilder word in die gelukkigheid wat God vir ons gee. En ons is bevoorreg dat God alles wat ons nodig het reeds in ons besitting gesit het. Ons het die verfkwas en ons het die verf en ons het eintlik 'n oop canvas om hierdie wonderlike beeld uit te dra. God het vir ons sy Heilige Gees gegee om ons te inspireer. God het vir ons sy woord gegee om ons te leer. God het vir ons sy seun gegee om ons vry te spreek en te weet dat ons nie vasgehou word nie. God het vir ons sy kerk gegee waarin ons met medegelowiges kan hom eer en loof en kan leer uit sy woord uit. Hy het vir jou familie gegee, hy het vir jou vriende gegee, hy het vir jou literatuur gegee. Daar is soveel goed wat jy het om die mooiste prentjie te skilder.
En in die eerste plek jou fokuspunt reg te kry. Om te weet dat my lewe se fokus gaan oor Jesus Christus in die eerste plek en dan volg die res. Om in die tweede plek die ritmes reg te kry, elke dag uit dankbaarheid te leef, elke dag te bid, gereeld met God te praat en te weet, hy lei my, te luister na die Heilige Gees. Om die regte gesindheid te openbaar. Dit maak nie saak hoe negatief mense kan word nie, maak nie saak hoe kwaad mense is nie, jy die een is wat inkom in die regte gesindheid van Christus openbaar, omdat jy ambassadeur en voorbeeld van hom is. En dan laastens daar die visuele harmonie te kry, sodat jy 'n mooi prentjie lewe van Christenskap, disippelskap, waarin jy werklik kan sê, ek volg Christus. Ten slotte net, om te illustreer hoe 'n lewe van 'n Christenskildery lyk, haal ek graag vir jou die woorde van Rachel Scott aan. As die naam vir jou nie bekend klink nie, in 1999, die 20ste April, was daar 'n massaskoolskietery in Columbia. Die Columbine shooting in Amerika. Rachel was die eerste slagoffer gewees van 2 van haar klasmaats wat net gegaan het en mense sinneloos doodgemaak het. Maar net voor dit gebeur het, het Rachel haar hart vir die Here gegee. En sy het 'n bietjie van 'n worsteling gehad met die elke dag se lewe. Maar sy het op 'n punt gekom waar sy gesê het, dat maak nie saak wat gebeur nie, ek nie skaam is om hierdie Christenbeeld uit te dra nie. Maak nie saak wat die wêreld dink nie, want dit gaan nie oor hulle nie, dit gaan oor die lig vir Christus. En dan in haar dagboek is die volgende woorde neergeskryf. I am not going to apologize for speaking the name of Jesus. I am not going to hide the light that God has put in me. If I have to sacrifice everything, I will. Rachel Joy Scott. Wat is jy bereid om op te gee? Is jy reg om my prentjie te skilder? Is jy reg om my verfkwas te vat en sê, Here, dankie vir alles wat U vir my gegee het. Ek maak U nou my fokuspunt, sodat my prentjie aanneemlik is en 'n verskil maak in die vertrek waar ek opgehang word. Mag die Here jou seën, mag hy jou lei, mag jy sy stem hoor, mag jy sy vrede ervaar en weet dat hy jou liefhet. Amen. When all I see is the battle, you see my victory. When all I see is the mountain, you see a mountain move. And as I walk through the shadow, your love surrounds me. There's nothing to fear now, for I am safe with you. So when I fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. And if you are for me, who can be against me? Yeah. For Jesus there's nothing impossible for you. When all I see are the ashes, you see the beauty. Thank you, God. When all I see is the cross, God, you see it in
fortress. You go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow. You win every battle. Nothing can stand against the power of our God. An almighty fortress. You go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow. You win every battle. Nothing can stand against the power